Goeiemorgen, baie welkom hier bij Ere Spasie. En ons vertrou dat waar jij nou is in jouw spasie, dat jij iets zal beleef van Godse teenwoordigheid, soos ons het probeer aandui met kersen, wat ons self verhinder aan die liminale effect, aan die oorgang tussen hierdie en die andere kante. In die Keltiese christenisse gedrag en geschiedenis wordt gepraat van thin places of thin spaces, waar die membraan tussen hier en die andere kant baie dun is. En dis wat ons graag op Goeie Vrijdag en in ons erespasies wil beleef, is dat God teenwoordig is. Ons hoef om nie teenwoordig te verklaar nie, God is oral. Ons word net bewust met die symbole wat ons gebruik van Godse teenwoordigheid. Ons wil ek graag vir julle herinner aan die communicatie wat gereeld door die kerkraad en door die leraars gebring word met die webblad, met Facebook, met die andere media tot ons beskikking. En as jy nie daarop ingeskakel is nie of op een ander manier connectie wil hê, stuur vir ons asseblief een e-post, stuur vir ons een WhatsApp, sodat ons met jou dan kan contact maak. Ons gaan vandag die nagmaal vier, want dit is Goeie Vrijdag. En dis deel van ons gebruik om nagmaal te vier, om ons te herinner aan die lichaam van Christus wat gebreek is, en die bloed van Christus wat gevloei het. En ons wil graag vragen dat as jy nie voorbereid vir hierdie geleentheid nie, dat jy net hierdie video vir 'n oomblik sal stop, en dan haal jy vir jou en jou mense een klein glaasie elk, en gooi een bykie sap daarin, of as jylle so verkies, kan jylle ook een bykie wijn daarin gooi, soos in die Bybelse gebruik ook was, en neem een snykie brood, wat jylle kan saam deel, sodat jylle ook deel kan ervaar van die nagmaalsvieringe. En ons gaan in die einde van die preek gaan ons die nagmaal instel en dit dan saam met mekaar deel. So wanneer ons die kersen gebruik as herinnering, dan is het om ons te onthou, Godse liefde is so dat God drie-enig na ons toe uitreik. Dat God drie-enig ons aanraak as die God van ouerskap, wat sê, ek is bekommerd oor my kinders, ek wil sorg vir julle, ek wil omgeef vir julle. Dis die God as verlosser, Jesus Christus, wat na ons toe gekom het, wat juist sy lewe gegeet, sodat ons in 'n goeie Vrydag, soos hierdie kan sê, dit is 'n goeie Vrydag, want iemand het so baie vir ons omgegee. Dis God as die Heilige Gees van die drie eenheid, wat dan juist na ons toe uitreik en ons oë aan mekaar terugdraai na Jesus, en Jesus draai aan mekaar ons oë terug na God, sodat God drie enig in hierdie omgee sirkel van liefde met ons koneksie het. So kom ons bring 'n oomblik fokus op God in die woorde van Efesiërs 3 vers 20. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe. Amen. Daarom geliefdes gegroet in die naam van Jesus Christus, die Seun van God wat die lijdensweg bewandel het tot die absolute uiterste toe, tot die dood aan die kruis. Ons gaan graag saam bid met mekaar om ons te herinner, God is met ons in gesprek, en daarna gaan ons saam lees uit die skrif, en wel dan uit Galasiërs hoofstuk 2. Kom ons bid saam. Here, waar land deeltemal in wat mense lockdown noem, by gebrek aan 'n beter woord om net te sê dat ons geïsoleer van mekaar op 'n manier fysiek en op 'n afstand is, dankie dat u nie op 'n afstand is nie. Dankie dat u na ons uitreik, dat u juis op 'n Vrydag vir ons kom wys het hoe sterk u liefde is en dat u uself aan 'n kruishout vir ons gegee het, u lewe gegee het, sodat ons lewe en koneksie vir ewig kan hê met u, die almagtige God, met ons geliefdes wat saam met ons die hede en die ewigheid kan betree. Ons is afhanklik van u. Ons is meer bewus van u en van ons afhanklikheid van u as ooit van tevore met die groot nood wat oor hierdie hele wêreld van ons gekom het met die virus. En daarom wil ons graag bid dat u vir ons sal seën met hierdie dag. Se tekens en herinnering aan u self en u teenwoordigheid. Spreek met ons elkeen deur die woord, deur die saamwees, soos net u dit kan doen. Amen. Soos genoem is ons skrifgedeelte juist dan uit Galasiërs hoofstuk 2, en ons wil graag aansluit dan by die woorde van vers 19 wat sê, en Paulus vertel dan hier, wat my betref, deur die wet, is ek vir die wet dood, sodat ek vir God kan lewe. Ek is saam met Christus gekruisig. En nou sit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe.
Die leven wat ik nou nog hier leef, deel ik in die geloof van die Seun van God, wat zijn liefde voor mij bewys het, door sy leven voor mij af te leggen. Ons thema vandaag om de bietjie te gesels oor, is dit die einde of is dit een nieuwe begin? Want voor Jezus' disciples moest het in een zekere zin op daardie vrijdag toe Jezus gekruisig is, gevoel het, maar dit is die einde van alles. Het die Messias wat zou komen om ons te verloos, het die Messias hang in een kruis uit, het die Messias word geneem na graf toe, zodat hij uit die samenlevingsoog kan verdwijnen. Waar gaan hy wees? Waar is hy nou? Is ons drome tot niet? Is ons hoop van verlossing dan uiteindelijk tot niet? Hier sterf hulle seun. En as die mens nou mooi kyk, dan is daar recht door ons leven, is daar sekere vreugde stelers, wat maakt dat ons in een moment kan beleef, dat ons niet voel, dat ons die seun van God ervaar nie. En ek wil net drie van daar die vreugde stelers noem. En een van hulle is onzekerheid. Een ander vreugde steler is onvrijheid. Ek het maar drie oors gebruik om het so by mekaar te hou, so dat ons makkeliker kan onthou. Soos onzekerheid en is onvrijheid, maar dit is ook onvrede wat ons dan het. En heel goed steel ons vrede op een manier, dit steel ons vreugde, dit steel ons zekerheid. En ons beleef dit tans nou so actueel soos nog nooit van tevore neem. Kom eens kyk een oomblik na onzekerheid. Die onzekerheid oor die toekomst vreet mense eenvoudig op. Jy maak plannen, maar jy weet nie of daar die plannen van jou gaan slaag nie. En hier diep in jou achterkop begin jy besef, dat jy nie regtig beheer het van en oor jou plannen nie. Die wereldtoneel het in een oomblik verander, en mense beleef dit op verskillende maniere, het sy ekonomies, het sy sociaal, het sy sielkundig, maar as allemaal beleef, het die totale onzekerheid wat op ons neergedaal het. Want ons weet die lockdown en die isolatie is niet deel van die prentjie, maar dat is die onzekerheid. Het mijn geliefde ergens in contact geweest met iemand wat hierdie virus dra? Of in onszelf, het ek dalk aan paar oppervlakte geraak, waarvan ek die tekens nou nog niet ervaar nie, maar dat het klaar in mijn lichaam is, en gaan ek my ander mense, my geliefdes daarmee aanraak of niet? So is baie onzekerheid rondom dit. Jakobus skryf in een stadium in sy brief, en hy sê, maar ons maak plannen, maar ons maak, neem die Here nie in acht nie, en dan sê, ons is maar damp wat de oomblik daar is, en net nou verdwijn ons. Amper soos iemand wat met die rook uit sy mond of haar mond uitblaas, die ene oomblik is het daar, en die volgende oomblik is het net weg. En so is ons. Ons maak plannen, maar die plannen gaan nie noodwendig altijd op diezelfde manier uitwerk as wat ons hoop het. Iemand vertel in die tijd van mij dat jaren terug was hij baie succesvol in een oorseese beroep. En hij zei, hij het die aand nog onthou, hy stap samen met zijn vrouw in die sneeuw oor die straat naar die volgende afdelingswinkel aan die andere kant, of een van die plekken aan die andere kant. En hij denkt bij hemzelf in die oomblik, ek is gemaak, ek het genoeg geld, ek het genoeg securiteit. En hij zei, als hij nou terugdenk, besef hy, in daardie moment wat hij oor die straat geloop het, en aan die andere kant daar die winkel binnengestap het, is sy oorseese aandele, het het feitelijk niks werd geword. Want in daardie moment, het, in een ander deel van die wereld, het die wereldmarkte in een recessie gegaan, en is sy portefeuille baie diep seer gemaak. Een oomblik gemaak, die volgende oomblik wonder jy, wat maak ek? En dit brengt ons bij die tweede een, en dit is namelijk onzekerheid. Want onzekerheid herinner mens, of in elk geval herinner onzekerheid de mens, dat ons niet zo makkelijk in God vertrouwen als wat ons denkt nie. Dit steel ons vreugde. En dan besef een mens, dit is eindelijk tijd voor verlossing, om weer zekerheid in je leven terug te krijgen. Ik herinner mij aan die lied wat ons allemaal zo dikwijls sing. Genade onbeschrijfelijk groot, het u aan mij bewys. Verlore seun, een wegloopkind, weer in die vaderhuis. Maar daar is het tweede een dan ook, en dit is onvrijheid. Mensen skep vir hulle allerlei afgoede, en ons is allemaal geneigd daartoe, en afgoed is niet iets wat je baie meer aandacht aan gee, baie meer focus, baie meer van jou
tyd aangee as wat jy ooit gedink het, en dit raak 'n oomblikse ontspanning, 'n oomblikse afleiding, 'n oomblikse fokus vir jou werk of hoe ook al, want dit help jou om jou pyn en onsekerheid te hanteer, maar dan word 'n mens 'n slaaf van daardie afgod, of dit nou jou werk is, en of dit een of ander afhanklikheidsmiddel is, op die einde van die dag verloor jy jou vryheid, en raak jy deel van 'n vrees wat jou pak, omdat jy onvry is. Jy raak deel van hierdie afgod wat jou lewe oorneem, wat jy self geskep het, maar nou op jy ou en self 'n onderdaan van is. En die ergste onvryheid is dat mense begin vasgeweef raak in 'n web van verkeerde dinge en opsies wat die Bybel gewoon sonde noem. Hulle raak verstik in jaloesie, afguns, haat, woede, slegte gewoontes, ons kan so baie van daardie goed noem. Maar ten diepste is onvryheid 'n keuse wat ons elke keer maak om nie God se wil te volg nie. In daai moment glo ons, God se wil is nie die beste vir ons, ek wil liever my kans vat hiermee. En hierdie keuse teen God se wil, noem die Bybel dan sonde. So onvryheid herinner ons, dat ons ons vryheid verkoop aan een of ander iets, wat 'n verslawende gewoonte of begeerte of daad raak in ons lewe, en dan steel dit ons vreugde. Ook hier het ons verlossing nodig. Dis tyd vir verlossing. En dan sing ons verder in ons gedagtes, ek is die naam van kind nie werd. Ek wou self my sake reël, my lewe, kanse, tyd en geld is nutteloos verspeel. Die derde een is onvrede. En dis baie keer dink 'n mens iemand anders doen iets slegs, hoe kan hulle dit doen? Of hulle doen dit in elk geval dan, of die een beskuldig iemand anders van iets, of sommige soek en misbruik mag en geld en prestige, sommige tree narcisties op en neem 'n hele samelewing in 'n bepaalde rigting, en so loop die hele wêreld deur hierdie stuk onvrede. En die onvrede waarin die wêreld gedompel is, laat 'n mens voel om partykeer net eenvoudig te huil. Want selfs met hierdie COVID-19 virus, is die onvrede van die wêreld so opmerklik, as jy sien hoeveel mense net gebuk gaan onder die lyding van die verlies van geliefdes, en gebuk gaan onder die onvrede dat alles is nie reg nie, niks is eintlik vreeslik reg nie. Een mens dink aan onvrede by Kersfees, wat mense by mekaar kom as 'n familie, en as jy teen die middagse tyd kyk, as al die koolhidrate vir alles wat mense ingeneem het begin werk, dan kom jy agter, dan begin hulle beklei, dan begin een weer dink, okay, ek is beter as die ander een. Op die ouend, daai dag van vrede, het dit 'n dag ook gaan word van onvrede. So onvrede herinner ons, dat ten diepste is dit die produk van mense wat nie in 'n goeie verhouding met God en met mekaar is nie. En dit steel ons vrede as ons onvrede het. Ook daarvoor het ons verlossing nodig. En sing ons verder, maar u sien ver, oneindig ver. U sien my honger dors, want toe ek kom en ek bely my skuld, druk u my aan die bors. Die Bybel noem onsekerheid, onvryheid, onvrede die gevolg van sonde. En sonde is, soos iemand gesê het, om te doen wat gelaat moes gewees het, om of na te laat wat gedoen moes gewees het. Een van die mooie woorde in die Ou Testament wat gebruik word om sonde mee te beskryf, is juist om te sê, jy het jou doel gemis. En ons kan maar wegpraat oor hierdie goed op 'n manier, speel dit 'n rol in ons lewe as ons nie mooi uitkyk nie. In Galasiërs 5 noem Paulus sommer 'n klomp voorbeelde daarvan, en hy sê, daar so die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, ruzies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid, en al dergelike dinge. Hy soos sy lysie nog veel langer kon gemaak het, maar die punt waaroor dit gaan is, hy waarsku ons soos hy al van tevore gedoen het in sy boeke, wie hom of haar in sulke dinge skuldig maak, gaan die koninkryk van God nie as erfenis kry nie, en dan besef ons, die ergste is dat ons hy keuse maak om verkeerd te draai, dat ons willens en wetens kies om op 'n sekere manier op te tree, wat die distansie tussen ons en God maak. En dan bely ons ook soos Paulus op 'n ander plek, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar die kwade wat ek nie wil doen nie, dit juist doen ek. Maar die punt van
Goeie Vrijdag is om weer bij daar die aspect van ons geestelijke leven te komen om te zeggen: ik herken, ik het willens en wetens hierdie keuse gemaakt. Ik is niet trots op mijn paadjie van goed wat ik al aangevang het in mijn leven nie. Ik kan niemand anders daarvoor blameer nie. Want ik het door hierdie God die vrijheid van keuse gekry. En ik kies zo makkelijk om te sondig. Ons het een verlosser nodig. Ons het een verlosser nodig om weer voor ons levensvreugde te gee. Om te helpen dat die distantie van ons, wat komt als gevolg van zonde, wat tussen ons en ons medemens insluip, en tussen ons en God inkruip, dat dit weggehaal wordt. En dit is die goeie nieuws van Goeie Vrijdag, dat Jezus in ons plek voor ons sondes gesterf het, en dit maakt het die Goeie Vrijdag. En dit is daarom niet die einde nie, dit is ons nieuwe begin. Goeie Vrijdag is die dag waarop ik besef, nie uit my eie uit kan ik het recht kry nie. Ek kan nie uit my eie uit een betere huweliksmaat wees nie. Ek kan nie uit my eie uit een goeie ouer wees nie. Ek kan nie uit my eie uit verander nie. Ek kan nie uit my eie uit gelukkiger raak in myself nie. Ek kan nie. Ek kies te veel die verkeerde. Maar dan word het juist vir ons een goeie Vrijdag, want jou eie ek word saam met Jesus gekruisig, sê Paulus in sy woorde. So Goeie Vrijdag is dan, ek is saam met Christus gekruisig, en nou is het nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Dis een nieuwe begin. So dan gaan die onsekerheid oor in die sekerheid in Jesus Christus, en die onvrijheid gaan oor in die vrijheid in Jesus Christus, en die onvrede gaan oor in die vrede in Jesus Christus, en dis een verlossende nieuwe begin. Daarom sing ons verder, genade onbeskryflik groot, daar is fees, ek is weer thuis, u seun bring my, verlore mens, weer na die vaderhuis. Ons gaan graag dit saam vier in die vorm van die nagmaal. En ons nooi allemaal wat belei, ek het vir Jesus lief, en ek gee my leven vir Jesus, om saam die nagmaal met ons te vier. En ek het my collega Dominee Melissa genooi om saam met my die oomblik te kom deel, en soos die voorskrifte ook in hierdie tyd dan is, om op 'n veilige distansie te wees, ons leier van ons eredienst bestuursgroep het so rukkie terug net gesê, dis 'n terrible tyd. Toe ek vra hoekom, toe sê hy, wat ek wil mense haak, ek wil omgee. Melissa, dis vir my sleg om op so 'n distansie te wees, met jou, met ander wat vir ons so lief is. Maar as weet die distansie in Jesus Christus word oorbrug, so as jy nie omgee nie om saam te sit en saam hierdie geleentheid te deel. En ek lees dat ons allemaal saam die nagmaalsformulier dan ook hoor. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, die Heere het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus, ek het van die Heere ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Heere Jesus het in die nacht waarin hy oorgelewer is brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis, met andere om my te onthou. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet, en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. In alle dele in die formulier staan dit nog verder. Die nagmaal is onder andere die viering van die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar. Die nagmaal verbind ons nie net met sy dood nie, maar help ons om in die gemeenskap met hom te lewe. En deur die Heilige Gees is die lewende Christus in die nagmaal by ons teenwoordig. Verder word ons ook deur dieselfde Gees, ook weer met mekaar, as lidmate van een lichaam. Almal van ons wat inkyk, inluister, almal is deel van hierdie een lichaam, in broederlike liefde saam verbind, soos die apostel sê, omdat dit een brood is, is ons, al is ons baie saam, een lichaam. Want ons het allemaal saam deel aan die brood.
So ons gaan nou allemaal deel in die nagmaal. En te wat van die veiligheid en regulaties van hierdie tyd, is ons verder uit mekaar het, deel ons nie een beker of selfs die broekie nie. Ons het het juist in ruimte vir mekaar neergesit, so dat ons ook daarmee respectvol is. Maar ons is saam een in die viering van die nagmaal, as mense wat deur hierdie Jesus op een goeie Vrydag verlos is. So ons gaan nou die nagmaal instel. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Heer Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy lichaam gebreek is tot een volkome versoening vir al ons sondes. So kom ons gebruik een moment om die broodjie te eet, dit met jou sintuie te beleef, so dat jy herinner word. Ons is een met Christus. Jesus het nie net die alledaagse brood geneem en dit op daardie manier geheilig nie. Jesus het ook die wijn gebruik en dit ook geheilig as een symbool van sy koneksie met mense. En daarom, die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Heer Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is tot een volkome versoening vir al ons sondes. Genade onbeskryflik groot, het u aan my bewys. Verlore seun, verlore dogter, en wegloop kind, weer in die vaderhuis. Dis 'n nuwe begin. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u vir ons die geleentheid gee om deur hierdie eenvoudige tekens iets dieper te kan beleef, saam te kan weet dat in die deel van die brood en die wijn of druiwesap, deur die visuele waarneming daarvan, deur die erkenning dat ons op verskillende maniere teenwoordig is, dat ons iets vier van u alomteenwoordigheid, dat iemand wat hier kyk, dalk in Canada mag sit, dalk in 'n ander deel van die wêreld, in China, en waar ook al inskakel, en so onthou ons, u is oral. U het dit 'n goeie Vrydag gemaak. Dankie daarvoor. Ontsettend dankie dat u lewe gegee het vir elkeen van ons. Dat u ons so lief het. Amen. In afwagting op Paassondag, die dag waarop ons vier dat Jesus uit die dood opgestaan het, gaan ek nou die kers doodblaas hier aan my regterkant, en dan gaan ons die seën eers Sondag uitspreek, want ons wil graag saam gaan met die traditie
om in die moment te sê, ons wacht op Sondag, maar moet nie moed verloor nie, die nieuwe het begin, Sondag, die opstanding, dit kom. Tot Sondag.